Dankie Neil. Welkom filosofe. Ou filosofe, jonge filosofe, ervare filosofe en minder ervare filosofe. Ek het net 'n bietjie daar gestaan en gekyk hoe lyk jy toe jy inkom. En die feit dat julle so goed lyk soos julle lyk, beteken julle het vir julleself uitgewerk hoe om die lewe met al sy aanslae te verwerk. In Engels, to cope with life. En dit is presies wat filosofie is. Is om mense te help om die weg deur die lewe te kry, sodat dit vir julle dit makliker maak. Is ons hierdie ene, né? Nee, daai. Wat een is vorentoe? Ek wil net nog. Ja, dan kry die pyltjie afpas. Praatjie vandag gaan ek nou met Afrikaans begin, ek gaan altyd oorslaan Engels toe. Die rede daarvoor is ek het Engels gestudeer en my verwysings, my bronne is Engels. Dit maak dit net makliker vir die denkproses jy bly in een taal. Ek dink ook net wanneer mense filosofie lees, vir ons westerse mense is dit Engels. So die begrippe, as jy vandag iets oor waar jy belangstel en jy lees 'n bietjie daaroor, dan gaan jy dit maklik kom. Die Afrikaanse vertaling is nie altyd so mooi duidelik nie. Ekskuus tog. Is dit beter? Ja, dan word dit nog beter. Is dit nou beter? Beter? Nog nie beter nie? Okay, beter. Ek gaan vir die kyk, ons nie baie tyd nie, en filosofie kom al 3000 jaar met ons aan, so ek gaan net so vlugtig oor die dinge gaan. Ek gaan vir julle vertel waar hulle begin het, waar ons vandag is, hoe dit hierdie tyd gegaan het. Ek sal so 'n tydlyn ding vir julle voorstel hierso. Dan sal ek ook 'n model gee waarin wat hopelik bietjie meer sin maak. En ek sal nou die model verduidelik, maar onthou die model, dit is 'n lekker verwysing om later in die lewe te verstaan die tyd waar ons nou is, hoekom dinge so gebeur. En weet nie wat mense aantoon kan doen nie, maar dit is net goed om te weet. Dan sal ek die vlugtig so 'n paar van die groot filosofe aan die bekendstel. Ek weet nie voor wat sê, ek haal net 1 of 2 punte aan van 'n filosofse dinge wat op ons van toepassing is, maar hulle het baie meer as dit gedoen. So moenie dink as ons kom by Aristoteles met dit nie. Hy het baie ander dinge opgesê, maar ek het net so daar iets uitgehaal om julle te pik en dan kan julle verder lees. En dan, as ons klaar is met dit, dan kom ek by die huidige toepassing van filosofie. Wat ons doen daarmee, want hy al wat tot al die jare, van 3000 jaar gelede tot redelik onlangs, ons sê die 1980 rond, toe die werklike toepassing eers begin van filosofie. Voor dit was al 'n bietjie daar, maar nou is dit aan universiteite en sien ons dit baie in die praktyk ook. Okay, so wat is filosofie? Ons vat so 'n paar Engelse ek sal saam met die net hier lees. Philosophy is rational critical thinking of a more or less systematic kind about the general nature of the world. This is, in other words, metaphysica, or the theory of existence. It is the justification of belief, epistemology, or the theory of knowledge, and the conduct of life. The toepassing ethics or the theory of value. Or philosophy is thinking about thinking. Of, dat is nog belangrik in hierdie. Filosofie is die membraan tussen godsdienst en die wetenskap. En dit word van albei kante af aangeval. Maar dit is belangrik dat die filosofie is nie godsdienst nie. Ja. Maar hy is baie nou verband, maar hy is ook baie nou verband aan die wetenskap. Hy is tussen die twee. Nog 'n enetjie. Philosophy is what everybody does when they're not busy dealing with their everyday business and get a chance to simply wonder about life and what life and the universe are all about. What is philosophy about? The original point of philosophy was to help people live their lives. In other words, to help people
live the good life. Dit is waar het begin het. What is the good life? Aristotle, Socrates, die ons het daarmee begin. The object of studying philosophy is to know your own mind, not other people's minds. Dit is sielkundige geskryf daai. Goed, nou die model. Ek los hom maar daar. Model wat ek net julle met 'n gedagte hou. Dink aan 'n tou wat net 3 drade het, wat so geweef is. En as jy die verskillende kleure het, dan sal die boonste kleur wat nou bo is sal onder te beweeg en hy sal boontoe beweeg. Ek het dit probeer hier so voorstel, ek kon nie op die internet iets kry nie. So ons en daar's 3 kragte, filosofies gesproke, wat teen mekaar inwerk of saamwerk. En dan het ek die ondernoem, hier's 3 filosofiese eras waar ons kyk, is die donker eeue, moderniteit, modernity en postmodernity. Jy het al gehoor van postmodernity. Nou in hierdie, is dit die rooi knop wat ek bedruk vir die pyl. Die woestyn. Die woestyn, ja. In die Dark Ages sien ons dat religion, ek het gesê God, maar religion in terme van die mythologie, Zeus, Mars, al die gode wat die Romeine en die Grieke en die Noore gehad het. En daar het baie in die donker eeue, dit is die sterk rol met alles wat gebeur het, hulle toegeskryf aan wat het die gode, was die gode kwaad vir ons, was die gode gelukkig met ons. En as hulle iets verstaan het nie, dan was die gode se skuld geweest. Daar was nie ander rasionele denke geweest. En in daardie selfde tyd het mens en natuur 'n ondergeskikte rol gespeel. Alles wat daarop gesentreer. Hierso in modernity en hierdie donker eeue het begin, toe als begin het, en hier in die omgewing van die 1400-1500s het die moderne era ingetree. Toe die mense begin, ek sal dit net noem, begin self dink vir hulle self, en die mens het na vore gekom, of die mens. En hulle het self, die mense het begin kennis kry. Die kennis wat daar was, wat verborge was hierso, het daarby hulle uitgekom, en die groot rede daarvoor ook is die Gutenberg pers, wat die mense kon begin boeke druk, so die kennis kon onder die mense begin versprei in die net, en die wetenskap het hier begin ontwikkel het. En die mense het begin dink, hulle weet als, hulle wil als weet, hulle weet als. Toe het hulle nou die hoofrol gespeel in die goddelikheid of religion, godsdienst, in die natuur 'n ondergeskikte rol. En ons sien nou dat die natuur optel ons. Hierdie hele ding wat nou met ons begin, dis wat gebeur, die climate change en daai tipe goeders is moontlik toe te skryf aan dat die natuur nou begin die hoofrol gaan speel in ons lewens. En dis die era van postmodernity. Nou ek persoonlik, hierdie postmodernity, die term het op ontstaan hier so in die laat 1900s. En ek dink, ek sit 'n bietjie vraagteken agter dit, want postmodernity vervang nie vir my daai ene nie. So dit is miskien iets wat ons later oor kan praat in 'n ander groep. So onthou net asseblief hierdie model, hoe die dinge verander deur van die donker eeue, moderniteit en postmoderniteit, want dit maak dit nogal makliker om dit goed aanvaar. Okay, ons kyk hier wat gebeur het. Die eerste filosoof wat ons van weet is Thales, Thales van Miletus. Dis ongeveer 600 uitgelewe in die tyd, 634 voor Christus. Nou ek het hierso nou so tydskaal, ek het nog so 3 aan, net om, ek het die filosofe hier ingesit, plus ander gebeurtenisse, dat jy net 'n idee kry van wat gebeur het. Okay, Pythagoras wat almal gehoor het op skool, Boeddha, wat almal van wees, Confucius, hierdie almal het gelewe in hierdie rondom die tyd voor Christus. Socrates was daar, Plato, Aristotle, Jesus is gebore hierso. En dan hierso is die Romeinse ryk het begin krummel daar, en Gutenberg pers, die begin van Mohammed in daai tyd geleer het. Nou, dit is nogal belangrik om die goed in konteks te sien.
Nou spring ons net na 1500, dus te sien die vorige net, ons begin met die voor-Christus, en dan geëindig daar by 1400 met Gutenbergse pers. So hier, in hierdie area filosofie is dit nie veel gebeur nie. Nou, Machiavelli is 1500, ek kan hom opsit, ek sal bietjie nou iets oor hom sê, Copernicus wat almal ken, Descartes, baie belangrijk, ek sal net hom uitwerk, Isaac Newton het hier gelewe, George Berkeley daar so, in hierdie industriële revolusie begin in hierdie, ongeveer hier rond, Jean Rousseau wat ons almal van op skool geleer het, Jeremy Bentham, Franse revolusie hierso, Immanuel Kant, Karl Marx en James. Ek begin met die psigologie die begin. En dan, ek sal net, dit is moderniteit, dit is maar hier rondom die 1500s, middel 1500s het begin, en moderniteit gaan aan tot by hier in 1940 rond. Hierso 1900s, Nietzsche, Einstein, Bertrand Russell, Heidegger, Karl Popper, Sartre, Lyotard, de Beauvoir, die eerste vrou wat feminist wat redelijk baie werk gedoen het oor feminisme, en Peter Singer, ek weet nie hoe ek daar uitgezet nie, maar ek dink miskien is ons betekent nog in daar uitgezet. Peter Singer het baie werk gedoen, en doen nog steeds baie werk op diere, animal welfare, diere, ja, oor die diere. Nou, hierdie donker eeuwe, moderniteit, postmoderniteit, daar is nie definitieve afsnijdatums nie. Dis maar hoe die dinge ontwikkel het, en dis prosesse wat aan die gang gekom het. En toe men net terecht gesê het, in sommige lande voel het of ons nog in die donker eeuwe bly, of in werk. Maar definitief is ons nog sterk in die modernisme nou, alhoewel die tekens is, ons gaan oor na die postmodernisme. Miskien net nou kort gesê, wat is die donker eeuwe is nou waar die godsdienst geregeer het. Modernisme is waar die mense begin met die wetenskap het sterk uitgekom, en een goeie kenmerk van modernisme is gebouwe wat vierkantig is, en soos die staatsdiensgebouwe lyk, politiemagte, dit is modernisme, die daaraan dink. Postmodernisme is die era waar ons nou in lewe, en dit sien nie elke dag, is waar mense wil nie meer gesag hê nie. Hulle sê, ek weet beter as iemand anders dit, en ek gaan vir julle vertel wat ek weet, en julle moet my glo. As dit aangaan soos dit aangaan, is dit 'n redelike goeie teken van chaos, want ons kan nie almal ons wil op ander mense afdruk nie. So, dit is waar ons nou is. Ek dink die postmodernisme soos dit nou gedefinieer is meer 'n teenreaksie op modernisme. So net hou net daai prentjie in julle kop vorentoe asseblief, want dit maak net dinge makliker vir ons almal om te verstaan wat ons aangaan. Dit is nie altyd lekker om te weet wat aangaan nie, maar dis baie keer help dit as mense verstaan. Okay. Thales van Miletus. Ek net die opsit nie op die idee te gee hoe die man gedink het. Ons werk net so hy gedink het. Sy vraag what is the basic material of the cosmos? Sê, okay, ek weet nie, maar dit moet iets wees wat, it must be something from which everything can be formed, it must be essential to life, it must be capable of motion, it must be capable of change. En wat is daardie goed saam? Everything is made of water. Dit het hy al 600 jaar voor Christus. Hy was nie ver van die waarheid af. Water is bitter belangrik. Maar ek het net gesit dat jy kan sien hoe daai mense gedink het. Dit is baie logies en die man, interessant hier wat ek kon lees van hom, hy was 'n olyfboer gewees. Maar hy was baie oplettend. Hy het gesien hoe die seisoene werk en wanneer hulle goeie oeste het en wat voor die oeste gebeur ensovoorts. Maar hy het vir niemand gesê nie. En toe hy nou agterkom maar weer, hier wag 'n paar goeie jare
wat kom op die olyfoeste, toe koop hy al die omliggende plase op, want dit is swak jare, en hy het blykbaar 'n ryk man dood gegaan, in daai jare sterf, so hulle was nog maar, nie net vir die soewe nie, hulle het ook al van die geld. Ok, nou gaan ons Sokrates, nou ek het net so vlugtig iets vir jy daar opgesit, ek sal so 'n bietjie uit my notas vir die vertel, maar hierdie dingetjie wat ek hier opgesit het, is soort van net 'n motto of iets. Dit is, as ek sê dinge moet vasvat in een sinnetjie, sê Sokrates, Plato, nee, ek was by Sokrates weer raar, ek het nog gewas. Strive to improve, dit is die essensie van wat hy vir ons gesê het. Hy het nooit iets neergeskryf nie, sy student Plato het alles wat Sokrates gedoen het, Plato neergeskryf. En dan, dit wat hy nou gedoen het, ek kan nou verduidelik, noem ons die Socratic method, dit is maar net 'n manier van vra. Nou, hy, wat vir hom belangrik was, hy het altyd vraag gehad, what constitutes a good life? Dit is waarmee hy op besig gehou het. Die manier wat hy gedoen het om dit uit van hy gaan vra aan mense. As jy iemand vra, wat dink jy is a good life? Dan sê hy hom antwoord, dan maak hy asof hy nie verstaan wat die ou sê nie, hy is nie ignorant. Dan begin hy ander vrae om agter die kap van die byl te kom, maar hy die mense geïrriteer in die proses. Maar dit was sy manier om by 'n antwoord uit te kom. Hy het so ver gegaan, hy het die stadsvaders in verleentheid gebring deur sy vrae, en hulle toe onder mekaar gekom en besluit, hulle gaan hom doodmaak, want hy is 'n embarrassment vir hulle. En hy is die keuse gestel, of ons maak jou dood, of jy drink gif, wat hy toe gedoen het. Nou, die Socratiese metode is a fruitful dialogue involving asking a question, listening to the answer, and then feigning in ignorance, bombarding the other person with innocent questions designed to reveal how stupid that person really was. Dit was Socrates. Maar gebaseer op dit, ek weet nie van Suid-Afrika nie, maar blykbaar in Amerika en in Europa, sommige van die universiteite wat ons so law schools, waar hulle regte studeer, word die studente geleer om dit toe te pas, om die vrae te vra, dat hulle agter die kap in die byl kan kom. So, dis op, wanneer was hy gewees? Hy was 469 jaar voor Christus, dit hy, en ons gebruik sy metode vandag nog. Nou, ek gaan so 'n stukkie lees wat hy gesê het. It wasn't Socrates' answers that gave him the long-lasting fame, but it was his questions. To Socrates, one who simply goes through the motions of living without trying to understand how to live the best life possible is wasting his life. Of anders te gestel, the unexamined life is not worth living. Before you know how to live, says Socrates, we have to have knowledge of what constitutes our own moral universe. In other words, what things are really important and why are they important. So dit is Socrates in korte. Die volgende, ek net sê, ons wat ek nou uitgetrek het, is nie in orde van belangrikheid nie, dit is wel in chronologiese orde, maar ek het gevoel, dit is net 'n manier om bietjie filosofie nader aan die mense te bring. So, ek is nie 'n voorstander van een van hulle, of ek het 'n voorkeur, of nou is nie, ek het gedog, dit is miskien die maklikste. Nou, jy moet net onthou, Socrates het iets gesê, Plato het dit gesê, daar ons dit gesê, maar almal het kritisie gehad. So daar's ons wat ewe goeie filosofe was wat die teenoorstelde gesê het. Maar hier ons is maar net die hoofpunt wat eintlik ons volg redelik wat hulle gesê het. Plato, sy motto was be wary of illusions.
baie belangrik. Hy was 'n student van Sokrates en hy, om die beste te beskryf as jy oor die illusions, van die wat nou al gelees het, sal weet, hy het gesê, kry in jou kop, hier sit 'n mens in 'n grot, en hy sit met sy rug na die opening toe, hy het net 'n kaal muur hiervoor, die grotse muur. In die grotse ingang is 'n vuur wat die lig maak, en daai vuur gaan nou skare wees. En tussen die persoon, met sy rug na die vuur toe sit, is daar iemand, kom ons sê, iemand wat met 'n stokkiesfiguur werk, wat dan in patrone sit op die muur. Nou die persoon wat hier binne sit, is ons, volgens hom. Ons sien net hierdie beelde op die muur. En dit is nie die werklikheid nie. Die werklikheid is wat agter ons gebeur, maar ons weet nie wat daai werklikheid is nie. Ons sien net hierdie beelde. Ek sal nou meer verduidelik. Hy sê dat life is not really what we think it is. What we think we know here on earth is no more than a shadow of a reality that exists elsewhere. It's a mere illusion of a perfect world beyond our reach. Nou, dink 'n bietjie mooi, almal van ons. En dink oor mense word bietjie meer so. Ons sit nie aan televisie kyk, of jy gaan kyk 'n bioskoop. Nou, veral met Amerikaanse bioskope, sien mens mooi meisies, handsome mans. Die storie eindig altyd mooi, as er al 'n speurwaal is, die beskuldigde word, of die skuldige word altyd gevang. Maar dit is nie die werklikheid nie. Die lewe is nie so nie. Die lewe is nie net mooi mense nie. Of die lewe is nie die wat hy sê, die illusies wat ons laat sien nie. So, wat is 'n illusie? Ek het gevoel dat 'n illusie is. Hierdie lyne is almal parallel. Maar verder wil ek dit nie so nie. Wat is nog 'n illusie? Hierdie ons wat die piramideskemas verkoop. Hulle skep 'n illusie vir 'n mens van 'n wonderlike lewe, baie geld, groot opbrengs. Dis die illusies wat hulle skep. Kulkunstenaars. Wat het daai lesing wat hy nou jou gegee het oor die conspiracy theories, val als onder illusies. So, wat Sokrates sê, pas op vir illusies. As iemand vir julle iets sê, gaan krap eers, gaan kyk wat is die bron, sy bron waar hy praat. Dit is nie 'n bron dit nie. Of gaan soek self na die bronne, maar, en dit is nogal 'n belangrike ding, dames en here, wanneer ons is allemaal skuldig, en ons gaan kyk na Google, as ons antwoord wil hê, in die eerste, tweede, derde, en jy sien het skaf, en dis die waarheid. Jy moet gaan soek na bronne, die bronne moet gevestigde of erkende bronne wees. Ek het nou raak miskien in 'n teer onderwerp, maar COVID. As mens gaan nalees oor COVID, gaan lees wat sê die Koch Instituut in Duitsland, die Lancet in Engeland, in Amerika Journal of Medicine, die ander groot universiteite, wat sê daai navorsers? En dan, wat sê hulle? En dan hoor wat sê ander mense, maak jou eie gevolgtrekking. Maar maak jou gevolgtrekking uit erkende bronne. Moenie mooi stories glo nie. Dit is die boodskap van Plato. Ok. Aristotle. Hy was weer Plato se student. Sokrates, Plato, Aristotle, die drie volse op mekaar in Grieke gewees. Sy groot motto was, happiness is a way of life. Nou, hy het waardering gehad vir Plato, sy onderwyser of sy teacher, maar hy het totaal met hom verskil.
He said, once Plato lived in a world of the unreachable, Aristotle was interested in the here and the now, the world we physically occupy. Hy was geïnteresseerd in menslike geluk, human happiness. And importantly, he cautioned against confusing the quest for happiness with the pursuit of pleasure, amusement and luxury. Nou net 'n vinnig enetjie, wat sê wat verskil tussen happiness en pleasure? Plus mens koop plesier met geld. Happiness is iets anders. To Aristotle, happiness comes from living a successful life, and success here has nothing to do with money, but with everything to do with how you behave. So, jou gedrag bepaal hoe suksesvol jy is of wat jou happiness is. Nou het ek hier die volgende wat ek oor wil praat, is nie 'n erkende filosoof nie, maar hy het tog baie rol speel. Marcus Aurelius. Sy motto is keep a step up in the face of adversity. En dis Stoicism. Nou Marcus Aurelius hy was die koning van die wêreld op daai stadium. Die hele Middellandse See gebiede om dit tot in Engeland was hy die koning van gewees. So hy was 'n baie magtige man. Hy het slawe gehad. As hy iets wou gehad het, het hy dit gekry. Maar hy as die koning het 'n baie simplistiese lewe gelei. Hy was nie soos die ander konings wat uitspattig was nie. Nou, ek kan net sê, soos jy gehoor het, ek het in Libië ook gewerk in Tripoli, in die hawe gebied, is daar 'n standbeeld van die berg. Baie mooi netjies standbeeld, en dit is interessant, ek noem het sommer net nou, terwyl jy genoem het van Libië. Daar is ruïnes in Tripoli van die Romeinse ryk. Jy sien ook hierdie groot, jy sien prentjies van die amfitheaters wat die Romeine gebou het, met die verhoog daarvoor en die stylstallasies waar die mense gesit het. Nou, die een wat ek gesien het, net buite Tripoli, is van sandsteen gebou. Jy sien in die see op laagwatermerk die merke hoe hulle die seeklip uitgesaag het. In lang stukke en dan op verder en baksie daarop en gepak het. En is wonderlik hoe die mense daai plekke uitgelê het. Kom ons sê dit is die installasie waar die mense sit. Daar's een wat daar's 'n ingang en 'n uitgang uit die installasies uit wat nie met mekaar verbind is nie. Maar so as daar iets gebeur wat met vinnig, dan kan daar 2 uitgange uitgaan. Die goed is verskriklik goed ontwerp vir daai tyd en dit is nog 1600 jaar voor Christus gewees. Ja, daar Christus. Daar's 'n 0 te veel daar. 167. 16. My goodness, baie dankie. Ek het dit nou nie raak sien. Okay. Nou, die filosofie waarop ons hy geleef het is Stoicism. The principles of Stoicism are based on a knowledge of simple human behavior and the pragmatic observation that those who indulge in hedonistic behavior usually suffer from a malnourished soul. Stoicism also suggests that while worldly success is achieved by getting what we want, happiness can be attained only by finding contentment in what we get. So miskien ek het so 'n nota hier gemaak, Donald Trump. Success is achieved by getting what we want, happiness is attained by finding contentment in what we get. Ek dink nie Donald Trump is 'n baie happy mens nie. Ek weet nie of dit my definisie van sukses is werklik to get what you want nie. Maar ek noem dit maar net. Wat hier uitvloei uit die Stoicism uit is, our lives are under our complete control, for circumstances no longer determine how happy we are. Our reactions to them do, and we always have the power to determine our actions. So,
wat dit ook sê is, oor mense lewe kom daar events, dinge waarop ons 'n besluit moet maak. En die besluit wat ek maak as gevolg van sekere insette in my lewe, is my besluit. Ek moet daarvoor verantwoordelik wees. Niemand anders doen nie. Ek kon anders besluit om te doen, of besluit om te los. So, as iets met jou gebeur, jy moet nie iemand anders te blameer nie. Dit is jou besluit gewees. Dit is eintlik die diepste wat hierdie goeders beteken. En dan het ek van Marcus Aurelius af te sluit. Hy het gesê, the universe is changing. Our life is what our thoughts make it. What makes the universe are our thoughts. En nou spring ons na Frans is buiten nou. Jy sien ons is nou begin nou in die moderne era. Sy motto was, base your decisions on facts. En hy word gesien as die vader van die moderne wetenskap. En hy het godsdienst denounced religious revelation as the source of knowledge. Waar in die donker eeuwe was religion the source of knowledge geweest. Het hy gesê, nee, dit is nie meer, dit is die wetenskap. Nou, hoekom het hy dit gesê? En hoekom sê ons base your decisions on facts? Hy was die eerste ou wat navorsing gedoen het, inligting gekry het, die inligting verwerk het en toe 'n besluit gemaak het. Voordat het die mense dit nie so toegepas nie, hy het die ding geformaliseer. Nou dit het ook sy dood veroorsaak, soos Sokratiese manier sy dood veroorsaak het. Daar word geskryf dat Bacon het met sy koets gery en hy het die ding in sy kop gehad dat koue hoort vars vleis of vars produkte met 'n moesbode te bewaar met koue. En toe, nou is in die winter wat hulle gery het, toe hulle by 'n plaas bygaan, toe stop hy, laat hy die koetsier sy stop, en hy gaan en hy handel met die boer en hy koop 'n hoender. En hy hoender net daar geslag, vere af en die binnegoed uit, en hy die sneeu gevat in die hoender ingeplop, en gekyk, en dan daarmee weggery, om te kyk nou, is dit so, dit wat hy nou dink het is, dat koue vleis gaan bewaar. Dit is toe, hy het toe gesien op sy manier, dit is so, maar so 2-3 maande na dit, is hy ook toe dood aan dubbel longontsteking, wat hy gekry het, omdat hy daar in die sneeuw. So, pas op. Nou, hy is ook die ou wat natuurlijk so sê, wetenskap is als. En wat he proposed that knowledge can be acquired directly through our senses, in other words, through observation and through the accumulation of data. Then, using the process of induction, use this information to make generalizations about the universal. En dit is wat ons vandag nog steeds, ons gebruik nog steeds vandag daai metodiek. Einstein het ook, is baie belese man nog gewees, hy het die ouse goed gelees en deur het gewerk. En Einstein was bang gewees dat, en dit was ook die denke daai tyd van Einstein, dat die wetenskap is besig om 'n goddelike status te bereik. En Einstein het daarteen gewaarsku. In 1936, Albert Einstein recognizing the limitations of science, attempted to keep us from making deity of science by warning that the whole of science is nothing more a refinement of everyday thinking. So the whole of science is nothing more than a refinement of everyday thinking. Dan op sterkte van dit was daar ander Will Durant in Amerika. Ons moet hom net skiep. Nou dit wat Bacon gesê het dat Einstein, the whole of science is nothing more but a refinement of everyday thinking. Mens kan op 'n ander manier het stel dat hierdie
coexistence van wetenskap en die godsdienst. Het iemand ook so uitgespreek, en ek het ongelukkig nie ou se naam nie. Hy sê, science tells us how to heal and who to kill. Science. How to heal and who to kill. It reduces the death rate in retail and then kills us wholesale in war. But only wisdom can tell us when to heal and when to kill. Die verskil tussen filosofie en die wetenskap. So die wetenskap sê ons hoe ons moet doodmaak en wanneer ons moet doodmaak, en terwyl die wysheid dan sê ons tell us when to heal and when to kill, is nogal belangrik. Ok, ons is op by die moderne era, nou volgende punt. René Descartes, nie Descartes nie, Descartes, spreek mens daai uit. So hy is 1596 tot 1650, 54 jaar oud. Think before you act. Nou die ou was 'n wiskundige, en hy kom by die dualistic theory of mind and matter, maar ons in ons alledaagse lewe het hy die gebruik van koördinate om 'n punt in die 2 of 3 dimensies te bepaal. Hy het dit uitgevind of ontwikkel. So, as nou kwartiere doen op 'n landkaart op GPS, dis hierdie ou, dit kom uit sy werk uit. Nou, sy die bekendste van hom is hierdie gesê, cogito ergo sum. I think, therefore I am. Dis is waarvoor hy eintlik, mense dink aan Descartes, dan kom hierdie voor. Nou, ek net so, hierdie moet ek nou lees, dit is 'n bietjie raak ingewikkeld. Okay, hy is Descartes. It was he who introduced the 2 central questions that would occupy the minds of philosophers henceforth, namely, what am I and what can I know? Nou hy het antwoorde gegee vir sy vraag van what am I and what can I know? En hy begin met die tweede ene, what can I know? En dat was gewees, he exists, therefore he knows. Descartes began his answer to the second question with his statement that one thing he could know for sure was that he exists. So hy weet hy bestaan. Nou die ou, hoe hy op sy goede kom, hy was op 'n missie om uit te vind wat is true knowledge, wat is werklike kennis. En hy sy manier van die aanspreek moet sê, okay, die beste manier vir my is om alles te verwerk wat ek reeds weet, en dan van vooraf te kom. En dis waar hy uitgekom het op hierdie, he knew that he was thinking, so he figured that if he was thinking, he must exist in some fashion or other. Thus his fundamental first certainty was, I am thinking, therefore I exist. Nou, hy het 2 vrae gevra, what am I, what can I know? Nou, met die eerste een kom, what am I, wat hy uitgeneer het, is uitgesê, nou luister maar, ek sê dit een of twee wel lees, dat mens net verstaan. There is no way I can conceive of myself as existing without a conscious awareness. There's no way I can conceive of myself as existing without a conscious awareness. However, I can conceive of myself as existing without a body. So, hy kon indink, hy kan bestaan sonder 'n liggaam, maar nie sonder 'n conscious, sonder 'n brein, ons nie sonder denke nie. Nou as mens nou, want net om hier af te sluit, the division of himself into a complete pure mind and a separate body is referred to as the Cartesian dualism. Nou dit sal mense lees redelik baie van dit.
Mens kan dit uit deurtrek en sê, okay, begin nou 'n bietjie science fiction of fantasie in die ding nou inbring, wat moontlik later kan waar word. Die mense plant nou al liggaamsdele oor, waarna gaan hulle brein oorplant? Nou die oomblik wat jy 'n brein kan oorplant, dan kom jy in hierdie ding wat hy sê, hy kan homself sien as hy exist sonder 'n liggaam, die hy wat hy is. So, ek hoop dat word einde is baie duidelik. Okay, net interessant ene, die ouens wat nou dieper in hom ingestudeer het, hulle sê so, his theory urges us to forget about what the Joneses are up to and to celebrate our own uniqueness and look within ourselves for direction. Of, andersins gestel, self-knowledge is unique to humans. Barking dogs don't bite, but they don't know it. En die tweede ene is, be yourself, for the only real possession you'll ever have is your character. Dit kom nou uit hierdie ou se werk uit. Volgende een wat nogal belangrik is, Immanuel Kant, nou begin ons na die Duitsers se kant toe gaan, pragmatiste. Hy het maar as 'n eenvoudige, hy is 'n onderwyser gewees, nooit getrou nie. Hy het op 57 het hy sy eerste werke gepubliseer en deurgaan tot in sy 70 so, van iemand gedink het die lewe is verby na 70, hierdie ou toe eers begin sy dinge na vore bring. Ek gaan vir julle 'n ding lees, ek klink miskien 'n bietjie stupid nou, maar luister net na die konteks wat kom van Immanuel Kant. Die stuk wat hy gelees beskryf net sy teorieë oor wat is reg en soos hy, what is the do the right thing. Ons kan net nou hierso by lees. Luister net wat ek nou lees hierso. Die figuur as julle ken, want ons is almal basies selfe ouderdom. He rides into town on a big horse. He's John Wayne and he's Clint Eastwood. Or he's Rambo, Superman, or Dirty Harry. Some call him mean, but that's only because they fear his non-negotiable code of honor. He says things like, a man has to do what a man has to do. And then he goes out and he does that very thing, heedless of the consequences. He is the modern action hero, free, independent and lonely, but also brave, powerful, rational and responsible. Nou daai karakter wat ek nou hier gelees het, dit is wat Immanuel Kant gesê het, is do the right thing. En as jy nou, as ons nou hier so lees, morality is defined by duties and one's action is moral if it is an act motivated by duty, i.e. a human action is only morally good if it's done from a sense of duty. Wat hy nie oor wat die gevolge is nie, dit is jou plig om hierdie spesifieke aksie te doen. Nou kom ons spring sommer net hier onder toe, dit is nog 'n bietjie grappie by die bring. Kant's famous statement, all our knowledge begins with senses, proceeds to the... so there's nie hier. A duty is a formal principle based not on self-interest or from a consideration of what results might flow. Embodied in this belief is found in an old proverb. The man who comforts a pretty young widow does not only mean to perform a good deed. Ook verstaan wat Kant hier so sê. Dit moet a duty is a formal principle based not on self-interest or on consideration of what results might follow. So Kant sê, doen 'n ding wat reg is, moenie dink aan die nagevolge nie. Daar's ander aan die Britse kant die meer sosiale filosofe het
gesê, nee, ons stem nie saam nie. John Stuart Mill was een van die, ek het hom nou nie opgesit nie. Hy het gesê nee, en die konsep wat hy in sy groep gevolg het, is utilitarianism, en dit is, die besluit wat jy neem, moet vir die meeste mense tot voordeel wees. En dit is basies wat regering is. 120 km/h wet wat hulle maak, is goed vir die meeste mense. Nie vir almal nie, maar vir die meeste mense. Dit is hoe regerings hulle besluite maak. Net 'n interessante stuk waar hierdie twee goed uitgelig word. In die dae van seilbote het 'n boot gevaar van Engeland na Amerika toe, en was 'n groot storm gewees, en hulle moes toe die skip verlaat. Die kaptein het sy gedoen wat 'n kaptein moet doen, hy het almal laat verlaat, en toe sy laaste van die skip af. Hulle het al die reddingsbootjies was daar, en die mense ingelaai, maar toe was daar baie mense wat nie op die reddingsbootjie kon kom nie. En die kaptein het die bevel gegee vir die matrose wat die reddingsbootjies beman. Die reddingsbootjie kan net soveel mense vat, die wat nie op is nie, en wat probeer, slaan hulle dood met julle roeispane. En hulle het dit toe gedoen, hy is toe hulle nou uiteindelik aan wal kom in Amerika, toe is hy aangekla van moord. En die twee beginsels het hier uitgekom, hy is kaptein, moes hy doen wat hy doen, want hy moes sy mense red wat op die bootjie is. Die teenargument was, jy moes meer mense gered het. Hy is toe vrygespreek op die beginsel van, ek dink Benedian van hy sy plig gedoen. So, ek kon enige van die twee kante toe gegaan het. So, soos mense vroeger gesê, die ouens het 'n teorie, maar daar is ook altyd 'n teenteorie. Nou, hoekom is Kant se werk vir ons so belangrik, en ek moet ongelukkig, ek moet die stukkie lees hierson. From Plato, right up until the time of Kant, when Kant appeared on the scene, some 2000 years later, the so-called moral philosophers, dis nou die ouer mense wat moral philosophers was, didn't think about the type of things we do today. They occupy themselves by thinking about what constitutes a good person, and by extension, what constitutes a good life. Dit is nou die eerste wat ek van gepraat het. The moral life was defined as a life that is proper to a thoughtful human being. But that is not what we think of as moral issues today, because of Kant. Kant het hierdie ding op sy kop gedraai en het gesê, ons moet nie die vraag vra, what is excellence nie. Ons moet eerder vraag, what should I do? He said that our actions are morally worthy when we do the right thing because it is right and not for the benefit that we derive from it. En hierdie stelling wat hy hier gemaak het, actions are morally worthy when we do the right thing because it is right and not for the benefit we derive from it. Dit word genoem the categorical imperative van Kant. Ja, Kant's main concern was the good of the action and not the intention. Always do right. This will gratify some and astonish the rest. Wat waar is? Okay, nou spring ons na 1931, Richard Rorty. Dis nou die laaste een wat ek hier so opsit. Rorty was Amerikaner en nie baie geliefd onder die ou filosofe nie, want hy het gesê, nee wat, kom ons benader filosofie met 'n ander oogpunt. Ons vergeet van wat die groot filosofe gesê het, en ons bring weer mites terug in die alledaagse lewe, want dit gaan, filosofie gaan oor how do we cope with the issues of life. So ons moet hulpmiddels kry om ons te help om te cope. En hy sê dis reg, jy kan maar mites gebruik. Maar die ou filosofe sê no ways. Mites is uit, dis donker eeue. Ons kan dit nie doen nie.
En hy het ook sy pleidooi was dat die philosophy must be part of our everyday existence, helping us to live our lives. So ons moet meer filosofie in ons alledaagse lewe inbring. In die skole moet, kinders in die skole moet daarmee begin. Gewone mense soos ons moet dit in ons alledaagse lewe meer oor filosofie gebruik, of meer filosofiese tegnieke gebruik om ons te help om met die lewe te beplan. So he says he believes that he believes that the theories of the great philosophers are valuable in the same way that myths have been important to people throughout the ages to help us understand and cope with life. Dit het begin pos wat ek kom nou by die praktiese implikasie. So so ek net gou hierso het ek gesien dat ek net so vinnige opname gemaak van wat die hoofdoele, okay, Socrates het gesê, strive to be Aristotle, happiness is a way of life, Plato, beware of illusions, Marcus Aurelius, go with the flow, Bacon, base your decisions on fact, Descartes, think before you act, Kant, do the right thing, or to use the myths to help you cope, en so 'n paar ander. Occam, ek weet nie of jy al gehoor van Occam's razor nie. Maar dis waar, simpler is generally better. George Russell, philosophy helps you grow. John Stuart Mill, be the neighbor you wish you had. Heidegger, enjoy your own company. Kierkegaard, do it your way. John Locke Rousseau, stop and smell the flowers. Een van die romantici. Nietzsche, become the person you always wanted to be. Nou is baie controversie rondom Nietzsche. Hy sê oor te sê dat God is dood. Maar dis nie wat hy bedoel het nie. Hy het net bedoel ons moet nou begin anders te kyk na dinge. Nou wat ongelukkig met dit en hy het, as jy van Nietzsche hoor, dinge wat opkom is die ubermensch, die superman. En dit is wat Hitler se mense gegryp en aangegryp het as hulle se filosofie, maar hulle het hom verkeerd benader, maar dit is ongelukkig soos dit nou uitgewerk het. Voltaire, savor what you have, Hegel, consider the picture, and Derrida, weigh your words. Hier was 'n groep filosofe soos Derrida, weigh your words, en 'n paar ander wat taal, hulle was taal die instrument waardeur filosofie bedryf moet word. So wat hulle sê is, as jy filosofies praat, as dinge wat jy doen, gebruik die regte taal, gebruik die regte sinsnede, gebruik die regte woorde, dat die mense, dat daar nie onsekerheid is oor wat jy sê nie. So hulle dit redelik sterk uitgebring. Een wat ek net nie so wil noem, wat ek net nog gewys het, maar ek sal nog gesê het nie, is Niccolo Machiavelli. Hy het 'n boek geskryf van The Prince. Nou, The Prince, as die wanneer jy die boek lees, die boek het 'n ander naam, was a.k.a. A Handbook for Gangsters. En dit is presies wat die maffia, as jy die maffia verstaan, as jy die Prins lees, jy sien, dit is hulle handelswyse, die ANC is baie dieselfde, want hy dit was nie sy intensie nie, toe hy die boek geskryf het nie. Hy het in daai omstandighede wat altyd geheers het met een of ander prins, het hy gesê, luister, dit moet jy doen om beheer te hou. En natuurlik mense nader is nou gevat sê, hier is 'n wonderlike boek, so kan ek beheer neem. So Machiavelli kom baie voor wanneer mens praat van die maffia en daai tipe goeders. Dit is maar die manier wat hulle gedoen het. Okay. Nou, die toepassing. Etiek, filosofie, hier in raas, kom maar raas so agter die my. Jy Pieter moet die ding terwyl jy praat. Sorry. Dankie. Okay, Pieter. Ek dink nou raak my stem weg. Nee, ek sal weer vir jou opsit. Reg? Okay. Behalwe dus toepassing van die filosofie, die
teoretiese filosofie. Die toepassing, aan die woorde, die praktische is etiek, en daar kry mens goede soos besigheidsetiek, bioethiek, so die mediese etiek, omgewingsetiek, environmental ethics, filosofische berading, philosophical counseling. Dis 'n nuwe een wat nou uitgekom het. Die van die 1980s rond het hulle begin in Amerika om mense filosofies te beraad. Aan die woorde, as 'n persoon wat 'n probleem het, in plaas van na kom hy psigologiese berader toe gaan, gaan hy na filosofiese berader toe. Die gedagte daar agter is jy die mediese kant en jy die filosofiese kant. Jou brein is 'n organisme wat siek kan word. En daarvoor het jy mediese insette nodig. Maar jou denke kan nie siek word. Daarvoor, jy kan nie met medisyne regmaak. Trek net die verskil tussen jou brein en jou denke. Maar jy kan jou denke beantwoord deur filosofiese berading. So wat 'n persoon wat dit sal doen, hy sal 'n pasiënt vat en met hom praat, glad nie oor sy verlede nie. Waar gewoonlik sielkundiges praat oor die verlede, probeer vasstel wat het gebeur vroeër wat jou gedrag nou maak wat dit nou is. Die filosofiese berader sê, okay, dit is dis agter jou, ek kan niks aan doen nie, jy kan niks aan doen. Jou pa jou geklap het toe jy 5 jaar oud was, dis nou jammer, dit was so. Of jou ma. En dis die rede hoe dit nou so is. Kom ons vat jou en sê, wie is jy? Wat is jou doelwitte in die lewe? En dan help jy om so toe te werk. So hulle kyk nie na daai ander, en dit het by sekere mense dit werklik. So op wat 'n stadium mense daar filosofiese berader gaan weet ek nie. Hier is 2 of 3 al in Suid-Afrika, is 1 in Kaapstad. Maar dis almal hoogsgeleerde mense, PhD's en daai tipe goed, so hulle weet waarvan hulle praat. Die ander ene is die filosofiese kafee besprekingsgroepe. Dit is nou al redelik sterk gevestig in Amerika. Ek weet nie van in Europa nie. Dit is maar mense in groepies. Soos dit kan uitvloei uit die, ek het net met Attie gepraat, uitvloei uit hierdie dinges uit waar mense filosofie groepie het wat dan van tyd tot tyd vergader en 'n onderwerp vat en daaroor praat of filosofeer. Dit is nie 'n klas in filosofie nie. Dit is mense wat praat oor iets, daar's iemand wat ons op voorpraat of voorsit, net om 'n bietjie leiding te gee. Maar as mense meer, en dit is wat die Roord die laaste een gesê het op, wat hy wil graag voorstel is dat die algemene publiek meer betrokke raak by filosofie, is dit dan in sulke groepe, want mense dan hedendaagse probleme vat, en 'n probleem wat ek sien kom, is genadedood. Ons sien dit al en meer, dit kom uit in ons ding is dat die mense praat vir dit, hulle die regering moet nou toestemming gee oor. Dit is iets waaroor die mense moet praat, oor genadedood, ja of nee, ja, hoekom, nee, hoekom, praat die ding uit. Die ander een, waar ek kom daarby, ja, hier is al, hierdie ene, kan ons op baie meer praat, want die is baie verkeerde opvattings, hier so binne dinges. En ons het nou, dat die NG Kerk amper in 2 gedeel is oor dit. Maar het ons as gewone burgers aan onsself gepraat daaroor, regtig gepraat en oopgemaak en gesê wat ons voel. So, ek dink is tyd dat ons oor die issues begin praat. Oké, kom ons vat 'n bietjie na besigheidsetiek. Tipiese goed is nie besigheidsetiek, dit ken ek nou beter as ons kan praat, is issues wat rondom corporate social responsibilities, whistleblowing, insider trading, employee rights, mergers and acquisitions, doing business, sanctions, child labor, forced labor, fair trade. Dames en here, die ding gebeur verskriklik baie. Kinderarbeid, ek het dit self gesien, ek was so 3 weke in Indië gewees. Die maatskappy wat ek voor gewerk het al hulle mango, dis
beter woord is veselperske, almal weet wat 'n mango is. Mango konsentraat gekoop van India, want India is absoluut geskik vir die produksie van mango's. En toe ons na die fabrieke gaan kyk daar, ons het 'n kwaliteitsaudit gaan doen van ons van die verskaffers. Nou dis 'n seisonale produk en dit gebeur in 'n baie kort tyd wat die mango's geoes moet word. En die enigste manier wat daai fabrieke is handearbeid om te pluk en te verwerk in die fabrieke. En dis niks outomaties daar nie, alles word met die hand gedoen, hy word afgeskil en hy word opgesny en dan die put uitkom en dan word hy nou verpomp ensovoorts. Maar daar is verskriklik baie kinderarbeid betrokke, want hulle trek die kinders in daai tyd van die jaar, is nog in die skoolvakansie. Net om, en is nie uitbuiting, is net, daai mense is verskriklik arm, maar dis is hoe hulle in die lewe bly, die kinders help. Dit gebeur nou nog, in forced labor en fairtrade, ken julle, sanksies, so, besige etiket met al die issues te maak. En dit is, ons dink ons woon in, ons bly in die eerste wêreld, akademiese Afrika nie, maar nie in Europa en Amerika, dat hierdie dinge gebeur nie, maar dit gebeur. En die ding is, wat moet jy doen om het teen te werk? Ja, dit is een ongoing. Oké, die volgende is ethical issues today, ja. Discrimination, ja, euthanasia, dit mag waar. Capital punishment, ons sien het ook baie in die media, ons val weer vir die doodstraf. Welfare and social justice, ons is baie sterk in Suid-Afrika. Okay, sexual libertarianism, abortion and animal rights. Dis ook nog ding wat ek lees baie nou in ons plaaslike Facebook van die hondjies op die strande. Animal rights. Groot honde wat klein honde byt en al die goede, maar ons lag oor, maar ons moet gesels daaroor, ons moet praat daaroor. En die partye moet praat daaroor en gedagtes uitwissel wat ons kan verstaan. Ek dink ons doen te min van dit. Persoonlike filosofie. Hoe lewe jy jou lewe ten opsigte van jou gesondheid, jou omgang met ander mense, omgang met diere, omgang met die natuur, godsdienst, politiek. Dis is, elke persoon moet dit vir homself uitwerk. En ek kan miskien net sê wat my gesondheid, iets wat ek vir myself uitgewerk het. Ek gaan so oud word. Iemand my eendag vraag, hoe is dit sê ek weet nie. Ek gaan so oud word. Maar in my laaste tyd gaan 'n lydenstydperk wees. Min ouens gaan net so dood. My filosofie is ek wil my lydenstydperk so kort as moontlik maak. Dit is goed vir my, dit is goed vir my familie en my naasbestaandes. So nou moet ek uitwerk, wat moet ek doen om my gesonde, goeie jare so lank as moontlik te maak, sodat my lydenstyd so kort as moontlik is. So, dit is net hoe ek die ding benader. Ek sal nou iets anders te julle ook sê hoe mens iets gaan doen. Politiek. Politieke filosofie. Ek kan miskien net sê myne, maar asseblief is myne, is nie, ek lei nie hulle maar net lede dink. Met al die politieke turmoil wat ons nie in die land het, en waar ons nou staan, waar gaan ons heen, en ek vir myself, iets wat ek myself, of as ek nou sien ek spoorweë is tot nie, Eskom is tot nie, en als verval, en ek bly in die land, wat kan ek doen, hoe verwerk ek dit, en dit is nou my persoonlike mening, ek het vir my gesê, I am a white man living in a black man's world. En as ek dit vir myself sê, dan raak ek rustig. Ek kan niks aan doen nie. Gister man. Die mense wil nie luister nie. Maar ek kan ook nie trek nie. Wil ook nie trek nie. Is te dier om in ander land te bly. Ons bly nog lekker op Stilbaai. Baie nice. Die rest van die land lyk nie so sleg. Ek het onlangs opgerei Limpopo toe. Of ek het gevliegsoen toe en toe het ons verder opgerei na Bomspruit toe. Mokgopong, die wil nie benaam. Maar die paaie was wonderlik aan boord, die nasionale paaie, ek was nogal verbaas. En die paaie, hier en daar was dit so 'n bietjie gate in die paaie, maar dit was nie so sleg wat ek gedink het. Die dorpe, Nylstroom, Bomspruit, dit is maar gaga gewees.
Dat is beter die geleer. Maar dit is Suid-Afrika. So, I'm a white man living in a black man's world. Ek het vrede met myself. Ek gaan slaap rustig vanaand. Oh nee, is nog nie klaar nie. Ja, dat is iets wat ek miskien rondom godsdienst. Dis net geen passie nie, maar ek is iets wat ek myself moes uitgemaak het. Hoe liefde. Het jy al ooit gedink, wat is liefde? Ons sien dit in die kerk, God is liefde, jy met jou naaste lief is soos jouself. Wat beteken dit? En filosofies. Nou as ons die begrip liefde vat en sê, okay, liefde beteken om not to do harm. Love is not to do harm. Jy moet nie leed aandoen. Leed aan 'n ander mens, aan 'n dier, of enigiets wat in Engels is any sentient being. Don't do harm to any sentient being. Dit is love, liefde. Nou wat se leed is daar? Finansiële leed, wat jy aan ander mens doen. Sielkundige leed, fisiese leed, al die goeders. So, wanneer mense oor die dinge dink 'n bietjie dieper. Dit is lekker om te sê, ek het my naaste lief, maar het jy werklik? Weet jy wat liefde is? Praat met jouself. Dames en here, kortliks, dis filosofie. Ek hoop ek het iets geprikkel in julle. Dit is 'n baie interessante vak as mens dieper gaan. Ek hoop dat kan 'n bietjie meer van dit kom. Ek kon ongelukkig met die tyd nie ingaan in die dieper dinge nie. Daar's baie ander vertakkings nog. Daar's nog 'n vertakking van logika en fallacies wat baie belangrik is. Ek weet vergeet nou wat die drogredenaties is 'n fallacy, 'n drogredenasie. Dis amper 'n hele vak oor dit. Logika is amper 'n vak op sy eie. Dit val onder filosofie. En daar's verskillende vertakkings nog verder van filosofie wat mense ook nog kyk, maar ek is nou maar meer bewus van hierdie wat ek nou deur my lewe opgetel het. Baie dankie.